vrijdag. Ek het dan vrijdag klaargemaak met die briewe van Paulus. Een saak wat duidelik na vore kom, is hoe Paulus sy verkondiging van die evangelie aanpas by die omstandighede van die persone aan wie hy skryf. Geleerders praat van kontekstualisering van die boodskap. Dit word aangepas by die kulturele konteks van die gehoor. Vir ons is dit ook noodsaaklik om die boodskap van die Bybel aan te pas by 'n spesifieke kulturele konteks. Paulus het vir ons die basis vir kontekstualisering gegee in Romeine 1 en 2, hoofsaaklik hoofstuk 1 vers 16 en 17. Ek skaam my immers nie vir die evangelie nie, want dit is die krag van God tot verlossing vir elkeen wat glo, eerste vir die Jood, maar ook vir die Griek. Want daarin word geopenbaar dat die geregtigheid van God geheel en al op geloof berus, soos daar geskryf staan, die regverdige op grond van geloof sal leef. In 1 Korintiërs 9 gee hy weer die motief vir kontekstualisering in hoofstuk 9 vers 19 tot 23. Maar terwyl ek vry is van almal, het ek almal se slaaf geword om soveel mense as moontlik te wen. Vir die Jode het ek soos 'n Jood geword om Jode te wen. Vir diegene onder die wet, soos iemand onder die wet, al staan ek self nie onder die wet nie, om diegene onder die wet te wen. Vir diegene sonder die wet het ek soos iemand sonder die wet geword. Al is ek nie sonder die wet van God nie, maar juis onder die wet van Christus, om hulle wat sonder die wet is te wen. Vir die swakkes het ek swak geword, om die swakkes te wen. Vir almal het ek alles geword, sodat ek ten minste sommige kon red. Dit alles doen ek ter wille van die evangelie, sodat ook ek daarin mag deel. En in 1 Korintiërs 1 gee hy 'n basiese formule vir hierdie kontekstualisering. Hoofstuk 1 vers 22 tot 23. Die Jode vra tekens en die Grieke soek wysheid. Ons egter verkondig 'n gekruisigde Christus. Vir die Jode is dit 'n struikelblok en vir die nie-Jode 'n dwaasheid. Maar vir diegene wat geroep is, Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. Want die dwaasheid van God is wyser as die van mense en die swakheid van God is sterker as die van mense. Ons kry egter nie net Paulus se verkondiging van die evangelie in sy briewe nie. In Handelinge word 'n hele aantal toesprake van Paulus deur Lukas opgeteken. Hier sien ons hom waar hy sy boodskap aanpas by verskillende groepe. In Handelinge 13 preek Paulus vir 'n aantal gelowiges, Israeliete en godvreesendes. Dit is heidene wat die Bybel geglo het en in sinagoges bymekaar gekom het, maar nie besny was nie. In Handelinge 14 vers 6 tot 16 preek Paulus vir 'n groep veelgode gelowiges. Hulle het nog in die ou gode ook geglo. In Athene, in Handelinge 7 vers 16 tot 34, preek hy vir 'n groep gesofistikeerde heidene, mense wat nie eintlik meer in gode glo nie. Hulle glo in 'n aantal filosofiese sienings, soos die Stoïsyne en Epikureërs. In Handelinge 20 vers 16 tot 38 is Paulus in Milete, waar hy die ouderlinge van Efese toespreek. Dit is dus gelowiges wat 'n leiersposisie in die kerk ingeneem het. In Handelinge 21 vers 27 tot 22 vers 22 praat hy met 'n vyandige skare Jode. En in Handelinge 24 tot 26 is Paulus in Caesarea. Daar spreek hy vir Felix, Festus en Herodes Agrippa en Bernice toe, hoë regeringsamptenare met uiteenlopende kulturele agtergronde. En elke keer pas hy sy boodskap aan om by sy gehoor sy konteks te pas. Kom ons bid saam. Dierbare Here Jesus, help vir ons ook om te leer hoe om u evangelie boodskap aan verskillende mense uit verskillende agtergronde oor te dra, soos wat Paulus dit gedoen het. Dat ons manier van verstaan en kyk na die evangelie vanuit ons kultuur nooit 'n struikelblok sal word om dit ook aan mense uit ander kulture te kan oordra nie. In Jesus se naam. Amen.